Ken oom Koos van der Merwe. Hy is die man wat die suigtrok ry. Sy hond ou Frikkie sit aan sy sy, soos hy na die huise ry. Eers trek hy die geel pyp nader, sit hom daar in die huise gat. Hy sit die pomp in sy troerat en hy suig nou alles dat die sop so spat. En oom Koos ken nie 'n stinkding nie, sy neus het lankal gedooi. Oom Koos ken nie 'n vliegding nie, want sy duim bly altyd aan sy sy. Oom Koos ken nie 'n vuil gat nie, want hy spuit hom altyd skoon. Oom Koos spuit omdat die aas so spat. Hy sit die pomp in eerste rad. Hey! Hey! Oom Koos stop toe daar in Voortrekkerstraat, dis die straat waar die rykes bly. Hy lag toe lekker in sy mou, want die stront hier ruik na heuningdou. Die tannie by die venster gryp haar neus en begin toe sommer skel. Oom Koos kyk haar reguit in die oë, hy het haar goed vertel. En oom Koos ken nie 'n stinkding nie, sy neus het lankal gedooi. Oom Koos ken nie 'n vliegding nie, want sy duim bly altyd aan sy sy. Oom Koos ken nie 'n vuil gat nie, want hy spuit hom altyd skoon. Oom Koos spuit omdat die aas so spat. Hy sit die pomp in eerste rad. Hey! Oom Koos het die draai bietjie skerp gevat, toe spuit 'n straaltjie op haar mat. Sy sal nie weer met hom skoor soek, haar aas voor haar stoep geboek. Hy trek toe met 'n stinkspoed weg en sit die tannie 'n laaste keer sleg. Hy sien hoe skree sy in die spieël, as besprei hy haar met die agterwiel. En oom Koos ken nie 'n stinkding nie, sy neus het lankal gedooi. Oom Koos ken nie 'n vliegding nie, want sy duim bly altyd aan sy sy. Oom Koos ken nie 'n vuil gat nie, want hy spuit hom altyd skoon. Oom Koos spuit omdat die aas so spat. Hy sit die pomp in eerste rad. Oom Koos spuit omdat die aas so spat. Hy sit die pomp in eerste rad. Hey!